nadat ek 'n vaderhart video gekyk het. Here, dankie dat ons kan lees in die woord die absolute werklikheid. Absolute werklikheid dat die woord vlees geword het. En onder ons kom tabernakel het. Ons eer U, Here. Ons loof U, Yeshua. Ons prys U naam. Die feit dat ons U kan ken en meer van U deur die woord en deur die werk van Heilige Gees kan leer ken. Ons sê dankie, Here. Dankie, Here. Ons loof U naam. Prys U. Daar's niks groters nie. Ons eer U, Here. En ons bid, Heer, dat veral vir elke kind van U, dat daar vir hulle niks groter sal wees as om U te ken. En niks belangriker is om U nog beter en beter te leer ken nie. Ons bid dit. Ons bid dit vir elke kind van U in hierdie wêreld vandag. In Jesus se naam. Ons loof U, Vader. Prys U naam. Dankie, Jesus. Prys die Here. Prys die Here dat ons aanbid. Vir God of 'n breakthrough. Ons aanbid het om God of 'n breakthrough. Ek het amper, ek was amper tempted. Julle sien, maar ek is daarin nou al, ek is nie 17 nie, ek 57. So ek het reg gekry om nie my selfoon te vat en gou daai vers te soek nie. Want daar's 'n vers wat sê, our Lord is verbruiker. Jy het dit gepreek. Ek het dit een slag gepreek, ja. Dis hoekom ek het onthou, my liefie. As ek het nie gepreek het en oor gesê het nie, ek is nie so slim soos party van julle nie. Dan onthou ek het nie, maar die punt is, ons God is die God van die deurbraak. Hy is een wat deurbraak bring, hoor julle? Hy bring deurbraak. Hy verseker dat ons nie vir die vijand een walkover is nie, nee. Hy maak die see oop, so dat ons kan walkover. Prys die Here, prys die Here. Dis hoekom Jesus die weg is, waarop ons loop. Die waarheid en die lewe. Prys sy naam. Die laaste tyd het ek regtig hierdie dringendheid in my om vir jou iets te vertel, te leer, wat jou nie net help om nader aan die Here te voel of om jou geloof 'n bietjie te versterk nie. Maar ek het hierdie dringendheid wanneer ek 'n preek uitwerk of wanneer ek met iemand praat om vir jou nie net coping mechanisms te gee nie. Maar om vir jou te laat in oorwinning lewe. Want hoekom? Want dit wat die vijand beplan, is nie somme net tamalekie nie. Hy beplan net erger en erger, hoor julle, hy beplan net erger dinge. En in enige en elke situasie, moet jy dit vast in jou gemoed hê. Ja, vlampers, dit moet nie eens in jou brein wees nie. Al kry jy 'n breinstilstand, 'n breinvries. Toute, ek praat nie net van koue water drinkie, maar al kry jy 'n letterlike breinvries, dan moet die binne in jou, moet die waarheid uitkom, wat tot oorwinning sal wees. Ons gaan in die einde, gaan ons so uitroep, gaan ons met mekaar deel. Maar ek bid dat jy dit sal hoor, dat jy sal weet, die woord wil in elk geval nie vir jou leer, hoe om net te survive nie. Toe ons in die weermag was, het hulle ons so hier en daar een paar oorlewingstegnieke geleer. Ne? So hier en daar het een bietjie, maar het was een snarsie, wat hulle vir jou geleer het om te oorleef. Sê nou maar, jy is ergens in die veld of iets en jy moet oorleef, jy het nie een red pack het ons het genoem. Nou, dit was omtrent soos om rot te eet, vrotrot, maar ach nee, daar was een paar lekker goeikies in. Daar was kondensmelk in, maar dit het ons die andere ons in gesteel, so allemaal het nie gehad nie. Maar die punt nou maar net wat ek wil maak is, nog ongered geweest, maar die punt wat ek wil maak is dat, daar was die vreselike beskinkies in. Nou, al wat hy eindelijk, ek denk het was maar eindelijk iets soos pressed wood, wat net geswel het in jou maag en wat jy vol gevoel het. Maar prys die Here, so jy jonkie het jy nie verstop nie, Dirk. Dirk sy jonkie het al doen. In elk geval. Maar jy, al wat eindelijk so bevoel, he, dat kon, ek dink as jy genoeg geëet het, hier het so het wel gebeur het. Maar die punt wat ek wil maak is dat selfs in die weermag het hulle vir ons nie, dit het nie gegaan hoe om te oorleef nie. Want as jy oorwin het, hoef jy nie te oorleef nie. As jy oorwin, dan kan jy rustig wees. Dan kan hulle vir jou kos bring met helikopter of wat ook al. Hoor julle? Want jy het oorwin. So die myn doel is nie net om te survive nie. Dit is om jou vijand te oorwin. Jou vijand te vernietig om te kanselleer. So dat jy kan aangaan.
Hoor julle, jy wil nie constant in 'n survival mode wees nie. Jy wil oorwin, jy wil vernietig en oorwin. En ek het vir jou vanoggend nuus. Yeshua Jesus het klaar oorwin. Hy het aan die kruis oorwinning behaal. Daarom is ek en jou sê, maar nou moet ons survive. Nee, nou moet ons die oorwinning lewe. Maak nie saak wat ons sien nie, maak nie saak wat ons beleef nie, maak nie saak wat se challenges daar is nie. Ons aanbid die begare we breakthrough. Ek wens ek het die liekies en ek eindelijk het my kop wil leer. Maar ons aanbid die begare we breakthrough. Met ander woorde, hy klaar deurgebreek vir ons, hy klaar die oorwinning vir ons behaal, en ons moet leer hoe om in enige situasie ons daarom te herinner. Om nie te sê, wanneer iets jou tref, o hel nie, te sê, nee, prys die Here, hy het oorwin, hy het klaar gedoen, sê vijand, hierdie toets dop jy nou alweer, hoor julle. En dit is waar het vanoggend gaan, want hoekom ons bevind, omdat Jesus die oorwinning behaal het, bevind ons in 'n nuwe verbond. 'N verbond soveel beter as die ouwe, as die vorige, as dit wat voor dit gekom het. In Jesaja 55 vers 3 beloof Jesaja dit. Die Here sê deur Jesaja, sê, maak julle ore oop en kom na my toe luister, sodat julle kan leer. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit, getrou aan die bestendige liefde vir Dawid. Met ander woord, hy sê, ek wil met julle 'n verbond sluit, nie hierdie verbond wat julle by Sinaï beleef het, wat 'n verbond van voorwaardes is, en wat gaan op grond van hoe goed jy is, of hoe goed het, maar nee, ek wil jy met hierdie verbond vergelyk aan my bestendige liefde vir Dawid, wat daar was ten spyte van Dawid. Ten spyte van Dawid se geite en se goeie, het ek hom nog steeds lief gehad. Ek het nog steeds van constante genade gehad. Hoor julle? Prys die Here. En dit is waarmee dit vergelyk kan word. Jeremia 31 vanaf vers 31 sê, dit is die verbond, tot 33, lees het nou by die huis, ek lees hier nou alles nie. Maar hy sê, dit is die verbond, ek sal my wet in hulle binneste gee, en dit sal op hulle harte skryf. Ek sal vir hulle God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Daarom, Hebreërs 8, gaan lees, as jy oor die nuwe verbond wil lees, waarin ons bevind, gaan lees Hebreërs 8 en 9 en 12 veral. Covenant, ja. Verbond klink verbond te erg vir jou. Nou, maar ek gaan nog 'n klomp keer verbond gebruik, ek gaan nie onthou om te sê covenant nie, maar ek sê verbond, hoor covenant, ne? Covenant, ok. Sy daai merkie gemaak, maar het tel ook vir aan die hemel, omdat sy in die verbond gehoor het. Maar goed, maar, maar is die new covenant wat ons met die Here het, en hy gaan lees pertinent in Hebreërs 8, 9 en 12. Hebreërs 8 vers 6 sê, Jesus is die middelaar van 'n uitnemender verbond, wat op grond van uitnemender beloftes regsgeldigheid verkry het. 'N uitnemender, met ander woorde, 'n ver beter verbond. 'N verbond wat nie net sterker is nie, maar meer en beter beloof. Dit is waarvan Jesus die enigste middelaar is, en die middelaar is, né? Jesus sê in Lukas 22:19, sê hy van die brood, julle snap, ek probeer dit kort doen, né, want ek weet julle wil mooi broodjies gaan bak nou. 22:19, dit is my liggaam wat vir julle gegee word, gebruik dit tot my gedagtenis. Vers 20, met die beker sê Jesus, hierdie beker is die nuwe verbond. Dis met ander woorde, hier is die bloed van Yeshua, dit is die nuwe verbond. Dit is soos in Hebreërs gaan jy lees, ek dink in vers, in Hebreërs 9, dis nie die bloed van bokke en kalvers, wat Jesus, nee, met sy eie bloed het hy dit gedoen. Jesus sê, hierdie beker is die nuwe verbond, beseel deur my bloed wat vir julle vergiet word. Romeine 6 vers 10 sê daarom, wat is vir ons die afleiding daarvan? Hoor mooi, want die dood wat Jesus gesterf het, het hy ter wille van die sonde eens en vir altyd gesterf. Dit sê hy toevallig in Hebreërs 9 en in Hebreërs 10 ook weer. Eens en vir altyd, once and for all, het hy gesterf. Maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. Beskou, sê hy dan vir ons, beskou julleself dan so, dat julle in Christus Jesus dood is vir die sonde, maar lewend vir God.
Hoor julle, he's for God of a breakthrough. Hy het vir ons deurgebreek as het bij sonde kom, as het bij al die gemors, elke plan van die vijand, het Jesus deurgebreek. Hoor julle, hy het alles klaar gedoen vir ons, ons is dan een nieuwe verbond, een nieuw covenant, is totaal uitnemend, totaal beter is enig iets, totaal beter is enige ooreenkomst wat een mens sal uitdink. Want hy kan nie verbreek word nie. Dis nie een ooreenkomst wat nou tussen ons en die Here is nie. Want een ooreenkomst beteken jy moet dit volgens die wette en reels nakom. Hierdie is nie een ooreenkomst nie. Dit is dan voor nie fair nie. Mense in vandag het moes entitlement, dinge moet fair wees. Ja, gaan nou nie een voorbeeld dink nie. Ja. Maar is nie fair nie. Omdat ek glo met my mond en met my mond bely en glo met my hart, is ek 'n kind van God, fair or not. Jesus het dit gedoen. Ek is in 'n verbond met hom. Ek kry alles deel van daai verbond. Prys die Here. Yes, prys die Here. Prys die Here. Ons is verbondskinders. Ons is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Nie omdat ons dit verdien nie. Anders was daar nie een ons nie. Nie een ons of een pond nie. Nie eens 110 kilogram nie. Dan was daar niks. Ons sal het nie een gemaakt het nie. Hoor julle? Dit is absoluut sy goedheid. En belangrik, Jesus is Hebreërs 7. En nou kom die oorwinningstegnieke, wat ek oor wil praat, op grond van die nuwe verbond. Hebreërs 7 vertel van Jesus as die koning van geregtigheid, die koning van Salem, die koning van vrede, aan wie Abraham 'n tiende gegee het en toe bonatuurlik geseend is. Die res van sy lewe was hy bonatuurlik geseend. En ek wil miskien net hier in my preek tussen beide kom. Ek wil nie vanoggend met jou praat en vir jou sê jy moet jou tiende gee nie. Ek aanvaar, jy besef, jy moet jou tiende gee. Nee, en ek wil die woord moed uithaal uit my moed uit. En is nie omdat ek nie die moed het om het te sê nie. Ek sê, jy moet dit nie doen nie, maar jy is stupid as jy dit nie doen nie. Ek sê, jammer dat ek dit nou sê. Idiot, idiom, nee, ok, goed, jy het nie die moed nie. As jy nie die moed het nie, sê ek nou vir jou, ek sê nie, ek breek nie volgend om vir jou te sê, jy moet jou tiende gee. Ek breek om vir jou te sê, dat as jy die moed gaan kry om jou tiende te gee, beteken het wat? Jou vertroue op God is groter as jou moed. Want al waaroor dit gaan, is dat as jy jou tiende gee, dan sê jy, ek vertrou die Here. Ek vertrou hom, al waaroor dit gaan. Jy sê, ek vertrou hom, ek eer hom, ek vertrou hom, ek vertrou dat hy vir my sal sorg. Ek vertrou dat dit nie oor my goedheid gaan, oor my slimheid gaan en oor my vermoëns gaan nie. Ek weet dit kan nie daaroor gaan nie, want ek kan dit enige oomblik verloor. Ek vertrou dat die Here my God vir my kan sorg. En beter, as ek het aan hom, my lewe aan hom oorgee, sal hy vir my beter sorg as wat ek self enigszins ooit sal kan. Amen. Ek vertrou, dis bloot 100% vertroue op die Here. Dis al waaroor dit gaan. Abraham het toe hy vir Melchisedek, vir Jesus, sy tiende gee, het Abraham die toets van Maleagi 3 geslaag. Want wat het hy gedoen? Hy het onmiddellik daar die springkaan wat sy oes wil opvreet, ne? Het Abraham daar gestop en hy die seëning losgemaak van die Here se goedheid oor hom. Dit het hy gedoen daar al. Voor Maleagi het, is nog lang nie gebore nie, Maleagi is nog eens 'n gedagte nie. Maleagi het Abraham dit gedoen. Maleagi 3 vers 10, ek wil toch het vir julle lees tot vers 12. Bring die volle tiende na die voorraadkamer, so dat daar voedsel in my huis kan wees. Toets my hierin, sê die Here. Ek wil net hier inkom en dit sê. Ek praat nie hieroor, as jy my nie glo nie, is dit oor. Ek praat nie hieroor, omdat ek jou wil aanmoedig, so dat daar meer geld in die kerksrekening moet wees. Op hierdie oomblik is ons as 'n gemeente meer geseend as nog ooit tevore. Kan jy dit glo? Op 'n stadium nadat Vaderhart begin is, het ons gegroei. Ons was seker oor 100 mense hier op 'n Sondag baie. Ons was baie gewees op 'n stop stadium vir 'n kort ruk.
Totdat ons mense begin vir 'n kort ruk, totdat ons met hulle begin praat het oor foute in hulle lewe en vir ouens by hulle werk gaan kuier het en gesê jy moet met jou vrou so praat en so voort en so voort. Toe dis nou baie van daardie mense verloor. Hulle het weggegaan. Maar in elk geval, die punt is net, die punt wat ons wil maak is, selfs in daardie tyd het ons nie soveel finansies gehad soos nou nie. Ek praat met jou, ek noem dit vir jou, want hierdie is 'n tegniek, dit is 'n manier, dit is 'n wyse, dit is 'n oorwinningstegniek. Hoe vermorsel jy die vyand se kop? Hoe vermorsel jy sy kop onder jou hak met jou mond? Dis waaroor dit hier gaan. Kom ons lees Maleagi 3, ek weet julle wil dit hoor. Bring die volle tiende na die voorraadkamer, sodat daar voedsel in my huis kan wees. Toets my hierin, sê die Here, heers oor alle magte. Of ek nie vir julle die vensters van die hemel sal oopmaak en oorvloedige seën oor hulle sal uitstort nie. Ek sal vir julle die springkane berisp. Hulle gaan raas kry en stop om te eet springkaan. Ek weet die ander vertaling sê dat ek gaan hulle vermorsel, maar maak nie saak nie. Sodat hulle nie die opbrengs van julle landerye verwoes nie en die druiwe stok in die wingerd sal vir julle nie sonder vrugte wees nie, sê die Here, heerser oor alle magte. Wie sê dit? Die Jahwe, die heerser oor alle magte sê dit, en al die nasies sal julle gelukkig noem, omdat julle 'n begeerlike land sal wees, sê die Here, heerser oor alle magte. En ek wil dit net noem, want ek het nie voorheen daaraan gedink nie. Ons doen dit met ander woorde, nie net ter wille van onsself nie, maar selfs ter wille van ons land. Ons land sal 'n begeerlike land wees, as elke kind van die Here in hierdie land voluit op Jesus hulle oë rig. Their minds put on him. Ek wil vir jou lees Jesaja 26 vers 3, die New King James, wil ek eindelijk mee begin. You will keep him in perfect peace, with shalom, shalom, whose mind is stayed on you. Why? Because he trusts in you. Hoor julle, he trusts in you, omdat hy vertrou op die Here. Daarom sê die Here, ek sal vir hom shalom, shalom gee. As staan met ander woorde, as jy dit regtig moet verklaar, moet dan sê, dat as, die Here sê, as jy in standvastigheid, in standvastige gesindheid, standvastige denke oor die Here, jou gedagtes op hom hou, en sê, Here, U is vir my alles, U is vir my waarlik alles, my vertroue is op U, my geloof is op U, sê die Here, sal ek vir jou shalom, shalom gee, ek sal vir jou vrede, vrede gee, ek sal vir jou heelheid, heelheid gee, ek sal vir jou gesondheid, gesondheid gee, ek sal vir jou voorspoed, voorspoed gee. Hoor julle, en as die Here besluit om 'n ding twee maal te sê, dan is dit nogal belangrik. Hy sê, ek sal vir jou voorsiening, voorsiening gee, en ek sal jou bewaar, omdat jy totaal op hom vertrou, dis wat hy sê. En weer wil ek inspring en sê Filippense 4:7, Paulus sê, hy sê dit is ongelukkig nou nie daar nie sien, dit is nie dat ek van julle 'n bydra verlang nie, maar hoor wat sê, dis nie dat ek van julle 'n bydra verlang dat ek hierdie goed vir julle sê nie, ek verlang eerder dat die belegging wat julle maak toenemend moet groei. Met ander woorde, wat sê Paulus, was hy 'n aandeelhouer? Nee, hy was net tente gemaak. Daai het meer wins gemaak as om aandeelhouer te wees. Maar Paulus het vir hulle gesê, ek sê nie vir julle net om te gee nie. Ek sê vir julle omdat ek weet, as jy jou tiende gee, dan gaan die, dat die devourer, dat die springkaan gestop sal wees, en dat jy geseend sal wees. Hoor jy, dat dit wat jy wel gee daar waar jy geestelik groei, dat jy dit jou sal seën, dat dit sal vermeerder. En hoe sal jy dan nie eerder skatte in die hemel bymekaar maak as skatte op die aarde? Matteus 6 sê waar dit mot en roes dit sal verniel en waar diewe sal kom om te steel nie. Vers 21, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Hoor hoe mooi sê vers, if we amplified it. Hy sê, for where your treasure is, where your heart, your wishes, your desires, that on which your life centers will be also. Met ander woorde, daar waar jy jou beleggings maak, en ek praat nou, ek sê nie, jy moet nie beleggings maak in
Daar is baie plekke waar jy nie moet beleggings maak nie, maar ek sê nie, jy moet een ordentlike, baie goeie, by een rarig herkende goeie plek oor seese belegging maak nie. Had ek het nou gesê. Ek sê nie, jy moet nie dit doen nie. Wat ek sê is, is daar waar jy een belegging maak, daar waar jy een belegging, as jy nie eens een tiende van jou, inkomste kan beleen in die koninkryk van die Here nie, dan maak jy nie een belegging nie. Dan maak jy nie een belegging wat rarig kan groei en wat tot die ewigheid daar gaan wees nie. Dis waaroor dit gaan. Want hoekom? Want dit sê dat jou desires, jou wishes, wat aan which you center your life, is met ander woorde nie daar nie. George Pearsons, en ek wil hierdie story nou vir julle vertel, want dit is vir my so mooi bewys, van wat beteken dit, om 'n tiewer te wees, om iemand te wees wat 'n tiende gee. George Pearsons en tannie Gloria Copeland, hulle het so is besig met 'n program op die TV, en hulle vertel hierdie story, en ek die getuienis gewys, ek het hom probeer soek, ons kon hom nie kry nie, ek weet nie, miskien kry Samuel hom nog vandag, ergens. Maar, in elk geval, in hierdie predikant preek Bartlett, so bekende ouwe, was op die stadium van die universiteit die hoof gewees, so kerkhou, en hy preek, hy vertel toe hierdie story. Hulle is een familie, is besig om rondom die swembad te braai, en een van sy kleindogtertjies, swem nou saam met die ander dae, en sy het 'n lang vlegsel, in die weer, julle weet ek nie wat sy mooi, julle weet ek nie wat sy vakansie word, die dae waar die suction gaan van die swembad, suig daai vlegsel in, en die kopje is onder die water, en die ander kindertjies dink, sy is nou lekker besig om grappies met ons te maak, en hulle los af vir 'n rukkie, en na 'n rukkie, toe klink, dink enetjie, nee, wag, ek dink dit was 'n Linda of een wat skerp is om goed raak sien, en sy stap toe na die pa toe, dis nou die predikant se skoonseun, en sy sê vir hom, I don't think she's making a joke, want haar kop is nou al lank onder die water, en hy hardloop en hy spring in die water, en hy gryp haar, en hy sien, en hy gryp daai, hy spluk haar vlegsel uit, en hy gooi haar op die dek neer, en hy probeer, en ander pa probeer wat iets weet van, en hulle bel natuurlik toe nou eers die paramedics, en het vat 'n ruk vir die paramedics om daar te kom, dit was 'n ruk onder die water, dit was 'n ruk, en toe hulle daar kom, toe begin hulle op haar werk, en na geruime tyd, toe kyk een van hulle op sy horlosie, en hy sê, I'm sorry, but she's definitely not with us anymore. En die skoonseun van die predikant roep uit, hy sê, no, devil, no! Oh, oh. Okay, nou, hy het gehoor. Hy sê, no, devil, no! I am a tiewer! Dit was sy woorde. Hy sê, no, devil, I'm a tiewer! Hy staan daarop, dis waarop hy staan in daai moment. In daai moment het hy geweet, hoe veg ek hierdie duiwel. Hy het gesê, I'm a tiewer. En daai dogtertjie, wip, hulle sê, dis asof sy wip van die grond af. En sy kom by, en sy hou weer asem. En hierdie ouens, paramedics, weet nou nie wat, hulle sê nie, hulle moet daar nog steeds hospitaal te vat. Maar toe sy bykom, toe die dogtertjie bykom, toe begin sy praat. En haar eerste woorde was, can someone just please put off that swimming pool? En hulle vat haar hospitaal toe, en by die hospitaal kom die dokter, want hy het gehoor, die dogtertjie het verdrink. Hy moet wel met ander woorde gekom, om 'n doodsertifikaat uit te skryf. En hy kom daar, hy vra, waar is sy? En wat doen die paramedic? Hulle sê, waar is sy? Hulle wil nie eers sê, dit is die kind wat op die bed sit nie, regop sit en praat nie. En toe een van die familie op daar kom en vir vrou, hoe voel sy nou? Toe sê sy, I am like Jesus, I came back from the dead. Maar ek wil hê julle moet net iets hoor hiervan, wil net iets hiervan hoor. Here, I'm a tiewer. Lord, I'm a tiewer. Here, ek staan daarop, dat ek met ander woorde so op die Here, en ek wil jy moet dit mooi hoor, ek vertrou so op die Almagtige. Ons vra mekaar kort, saam met dit my nog vra, Ivena het my nou, was hy vra my kort, betaal ons tiende. Hoor julle, want hoekom, ons wil ons daarop kan beroep, en sê, I'm a tiewer. Ek betaal my volle tiende, en daar beroep ek my, dat selfs in my finansies, wat Jesus toevallig sê, is sommer net, wat sê, een klein ietsie. Wat sê, een geringe,
van Lees 5, ja. Met andere woorde, dit is eigenlijk een klein dingetje, sê volgens Jezus. Want voor Jezus was die geld, wat we ons moet snap, dit is niet zo belangrijk nie. Maar voor zelfs dat klein dingetje moet ons aan getrouw wees. Hoekom? Want ons vertrouwen op hom. Ons vertrouwen is 200% op hom. 200% is ons vertrouwen op hom. Ons geloof is op hom. On him our minds is stayed on. Because we trust in him. En hy sal vir ons shalom, shalom gee. En hoekom noem ek het, wil ek weer sê, ek noem dit vir jou, van die vijand is wild. Hy weet, Yeshua kan enige tyd kan hy kom op die wolke, en hy gaan vir ons wegvat. En ek gaan saam met die seentjie gesê, want hoekom, want dit gaan nacht wees op die aarde, as al die gelowiges weg is. Dit gaan nacht wees, denk net vir jouself, dis nou al baie moeilikheid. As al die gelowiges weg is, denk net wat gaan gebeur. Maar prijs die Heere, hy gaan ons kom haal. En wanneer hy ons dan saam met hom weerkom, dan is hy op een wit paard. Dan is hy een koning met een swaard. Hoor julle? Maar prijs die Heere, dis waar hy in ons pad is. Dit is ons toekomst, want die oorwinning is klaar betaal. Maar terwijl ons in hierdie geveg is, want hierdie strijd, want die onthou, die vijand is oorwin, maar hy manifesteer asof hy nog nie eerst iemand na hom gegaan het nie. Maar hy is klaar oorwin. Hy wil weet of ons onthou, want as ontzaglik baie mense wat het nie snap nie, nie wil weet nie, dit nie glo nie. Maar ons moet hulle vertel, maar die belangrikste mens het ek al baie vir julle gesê, en ek sê dit weer, die belangrikste mens aan wie jy moet getuig is aan jouself, en aan elke mens naby aan jou. Jy moet getuig, jy moet vertel, jy moet vir hulle sê, ek dien die Here, ek ken die Here, hy is vir my alles, hy is vir my belangriker as enig iets anders, hulle moet het weet, hulle moet het weet. En elke gees in hierdie wereld, elke gees in hierdie gebied van ons moet weet, ons is kinders van die Almachtige, wat selfs so op hom vertrouw, dat ons in die kleinste, namelijk ons geld, vertrouw ons om so dat ons tyf. Vertrouw ons om so dat ons selfs van, jy sal vir my sê die biekie wat ek het, maar denk net hoe goed is die Here, is het nie? Ons kan het vergelyk met Markus 11. Markus 11 sê Jesus vers 22, 23, 24, sê hy nie, jy het een berg geloof nodig om een mosterdsaadjie te skuif nie. Hy sê nee, jy het net een mosterdsaadjie nodig, so dat jy een berg kan skuif. Dieselfde sê hy vir my, vertrouw my net met 10%. Ek wonder hoeveel mense sou 90 gegee het as hy dit gevra. Vertrouw my net met 10%. En ek sal vir jou seën, ek gaan hy 90% seën, prijs die Heere en hy doen, en ons loof sy naam, ons verheerlik sy naam, he's the God of a breakthrough, en ek bid vir elke van ons vir a breakthrough, en ek bid dat jy die breakthrough sal hee, en dat jy dit sal deel met ander, onthou ek is net die ou wat hierdie boodskap vanoggend hier nou begin, as jy dit nie met ander gaan deel nie, dan weet ek nie, ek wil jy nie nou al beskuldig nie. Maar jy vat ook baie lang. Jy vat ook baie lang, sê Evena, sy wil het afsluit. Ja, ek wil net sê, die kwaaiste ding vir my is van hierdie, is die covenant, die verbond wat jy het. Want jy nie weet, jy het een covenant met die Here nie, dan kan jy ook niks verlaai nie. Dan weet jy, dit is een manier wat jy een covenant het. So, Satan kan niks daaraan doen as jy een covenant met die Here het. So as jy jou tiende het, dan gee jy dit nie net, joeps, betaal het oor internet wat, jy sê, Here, hier is my covenant met u, ek vertrouw u met my geld, en alles behoort op die einde aan u, so vir die wat nie hulle tiende kan gee nie, as jy 1 rand het, en jy gee dit vir Here, dan sê jy, Here, dis my covenant met u, ek kan nie nou my tiende betaal nie, jy weet het. Hier is nie a false fool leader, a wrede Here, hy weet ons ons nie kan nie, hy weet ons situasie. Dan sê jy, Here, hierdie 1 rand wat ek nou vir u gee,
is my covenant met u. Een covenant kan je op rely. Dit moet in jouw mind wees. Dit moet als iets gebeurt, kan je zeggen, Here, maar dat is mijn covenant. Je kan niet dan beginnen sukkel en nie weet nie. Jy moet weer dat is jouw covenant. Je moet jouw covenant right scan. Want dis waarop jy kan staan als Satan komt. Als hij weet wat zegt, you are the God of the breakthrough. Denk eens bij Psalm 18 wat zegt. Die Satan gaan jou aanval. Hij gaan hem weer mag naar jou stuur. En als hij aan jou begin eet, duidelijk is waar toevallig. Nou, wat gaan jij maken? Ach, jy sê, Heere, maar my covenant sê, ik pas mij op. Want ek betaal my tiende. Heere is my Heere. Gaan jy dit onthou? Als jy dit niet gaan doen nie, as jy nie dit vir jouself gaan leer nie, dan gaan die vijand jou vloor. Want sy strategie is baie goed. Hy ken ons vir 6000 jaar. Hy weet ons veers. Hy weet ons goed. So wat staan jy veer teen mee? Met die covenant. Jy sê, Heere, hier is my covenant, so ek kan daarop staan. Dis my reg. Maar asof jy weet, sy is 'n advokaat, sy weet die regte. Nou, in Christenskap het jy ook regte. So jy kan ook sê, dis my reg. Jy kan nie voorbij hierdie lijntje kom, Satan. Jy kan nie my krop steel, Satan, as die tomaties niet wil kom nie. Want my covenant is met u, Heere, u sê, u hou die devourer van my af. So ons moet die goed ken. Val vir nou sy tye, want ons gaan in, as die Heere nie vinnig kom, gaan ons in moeiliker tye ingaan. Dan moet jy jou goeders ken, jy moet het net so kan sê, soos jou timetables, 3x3, moet jy kan weet, as iemand jou wakker maak, moet jy kan weet, ons kinders was, ek ken het nou nie jou hart nie, so nie my vriend. Maar, ek leer na my geestelike covenant, want dit moet ek weet, as die duivel daar voor my staan by my bed, moet ek sê, my covenant is, jy gee pad in Jesus naam, jy kan nie aan my raak nie, Jesus' bloed is op my, verstaan jy, jylle moet die goed ken. Ons moet covenantskap vat. En as jylle nie jylle covenant is met tithing kan verstaan nie, hoe gaan jylle begin? Daar is baie stappe wat ons moet doen. So hierin is number one. Vir Here is dit die grond een. Dit is scary. Want is nou so moeilik vir ons, want die systeem wat ons wil uithaal, het hierdie systeem gemaakt om ons baie dier taxes te vra, baie dier petrol te vra, baie dier, maar as ons op ons covenant staan, dan kan het ons help. Dan kan jy sê, Heere, maar gee nog in my volle tiende, maar gee dit. En ek vertrouw dat u my geld gaan deurkom hierdie maand. Verstaan? Amen. Vader, ons loof u naam. Heere, ons prys u, ons eer u. Ons verheerlik u naam. Heere, ons prys u, dat ons vir God of a breakthrough is ons Vader, ons Yeshua, ons Heilige Gees, wat in ons, saam met ons lewe, en ons loof u daarvoor. Heere, ons vat hierdie woord volgend. En ons verklaar ons, sal nie net ons tiende gee, sal nie net verklaar en bely oor u teenoor ander mense nie, maar Heere, ons glo u woord. Ons glo u woord in totaliteit. Ons vat u woord. En ons maak dit onsin. En ons eet hierdie brood van u woord. En ons sê dankie vir die vrug daarvan. Dankie dat ons weet, ons sal daar buiten lewe, lopende, bewegende, werkende, wat ook aan ons doen, sal ons getuies wees van die goedheid, van die genade, van die trouwe liefde, die absolute liefde wat die vir David gehad het, soos Jesaja 55 sê, ons prys u daarvoor, ons verheerlike Vader, dankie Jesus, Here ons eer vir die verbond, waarin ons met u kan staan, en ons prys u daarvoor, dankie Here, dankie Heilige Gees, Here ons verklaar u seëning oor mekaar nou, ons sal daar buiten gaan ons lewe, as voorbeelde van u goedheid, Psalm 89, in Jesus se naam, ons sal getuig van die goedheid en die genade, en ons gaan het saam met Heilige Gees doen, en ons sê dankie Vader, ons ontvang die seëning, ons ontvang die beskerming, die engele van bewaring, saam en by ons, en ons vat die seën in Jesus' naam, dankie Here.